by julle. So dit is nog steeds soos 'n normale, jy moet hierso los op vir x, so dit is, jy moet dit gelyktydig oplos. Maar ek wys nou vir julle, normaalweg is dit maklik as dit net 'n 3 term is en albei, maar hierso sien julle is die uitdrukking nogal ingewikkeld. So, normaalweg sou jy probeer dit te vereenvoudig en dan dit net in jou maklikste vergelyking verander om x of y alleen te kry en dit dan in te vervang. Nou hierdie keer, dit is die maklikste om daar te werk en om x alleen te kry. Ongelukkig gaan jy met breuke werk. So, ons gaan nou x alleen kry. So, jy gaan met ander woorde sê uit vergelyking 1. Nou daai plus 3 gaan oor en dan gaan jy daai 2 wegdeel. So met ander woorde, x is gelyk aan 1, onthou hy bly eers staan. Daai plus 3 gaan oor en dit word 'n minus 3y oor 2. OK. Nou gaan jy oralste hierdie in x se plek vervang. So, nou gaan jy sê, en ons kan hom nou vergelyking 3 noem. So, stel jou vergelyking 3 in jou vergelyking 2, want onthou jy moet dit gelyktydig oplos. So 2 is x kwadraat, so nou gaan jy in plaas daarvan om x te skryf, gaan jy sê 1 minus 3y oor 2 tot die mag 2 plus 1 min 3y oor 2 maal met y plus 1 min 3y oor 2 minus 2y minus y kwadraat min 1 is gelyk aan 0. So, nou gaan jy basies die beste manier, want nou is dit tot die mag 2. Skryf jou 2 hakies vir jouself uit. Ek weet dis 'n ekstra stap, maar dan maak jy sodat jy nie onnodig foute maak nie. OK. Dan is dit weer 'n keer, sit nou hierdie y net vooraan. En dan bly daai natuurlik presies dieselfde. So, nou kan jy vir jouself sê, 1, die maklikste kan dalk ook vir jou wees. Deel dit vir jou op. Hierdie is mos eintlik 'n half min 3y oor 2 maal 'n half minus 3y oor 2. Split jou breuke vir jouself op. Dit kan dit net vir jouself baie makliker maak. Jy kan hom eers nog so hou, want jy gaan nie nou vereenvoudig met hom nie. So nou gaan ek sê 'n half maal 'n half is 'n kwart. Dan 1, okay, plus maal minus is 'n minus. 1 maal met 3y gee vir my 3y. 2 maal met 2 gee vir my 4. Minus maal plus is 'n minus. 3y maal 1 is 3y. 2 maal met 2 is 4. Minus maal minus is 'n plus. 3 maal 3 is 9. Y maal y is y kwadraat oor 2 maal 2 is 4. Nou gaan ons hierso ons y inmaal. So nou kan jy sê y maal met 1 is y minus 3y maal y gee vir jou y kwadraat oor 2 maal met, wel, dit bly 2, ons kan nie sê 2 maal met 2 nie, want daar is 'n minus tussenin. Plus 1 oor min 3y oor 2, min 2y, min y kwadraat, min 1 is gelyk aan 0. OK. Nou, ons kan nog steeds hierso, ek gaan nou oor 'n dubbellyn eerder begin te skryf, daai 2, hou hom daar, dan gaan ons nou sê, want is eintlik mos maal met jou boonste getal. So nou gaan ek hierdie vereenvoudig, daai 1 bly so. Minus 3, minus 3 gee vir jou minus 6y, oor plus 9y kwadraat, oor 4, plus nog steeds y min 3y kwadraat oor 2, minus 1 min 3y oor 2, minus 2y minus y kwadraat, minus 1 is gelyk aan 0. Nou, sien julle oralste hierso is 2's, want daar is 'n 4. Nou kan ek aan hierdie 2 uitkanselleer en dan word dit ook op 'n 2. So, hy word nou met ander woorde 1 minus 6y plus 9y kwadraat oor 2 plus 4 min 3y kwadraat oor 2 minus 1 min 3y oor 2 minus 2y minus y kwadraat min 1 is gelyk aan 0. Nou onthou, as ons plus en minus met breuke, dan moet ons ons KGV bepaal. Nou as jy hierso jou KGV van 2, dan kan hy basies uitkanselleer. So KGV is gelyk aan 2. So jy gaan alles nou maal met 2. So jy gaan met ander woorde hier maal met 2, daar maal met 2, daar, daar, daar en daar. Natuurlik jou 0 ook. So, daai en daai gaan uitkanselleer. Daai en daai gaan uitkanselleer. Daai en daai gaan uitkanselleer. So raak jy ontslaaf van al jou breuke. So wat hier oorbly is 1 minus 6y plus 9y kwadraat plus 4 min 3y kwadraat minus 1 min 3y. Nou, 2 maal 2 gee vir jou 4y minus 2y kwadraat min 2 is gelyk aan 0. So al wat jy net nou, jy kry net al jou terme bymekaar. So, ons kan eers met ons kwadrate. So, 9y min 2y. Ok, wag gou. 9y min 3y. So jy kan sê 9 minus 3 minus 2 gee vir jou met ander woorde 4y kwadraat. Ok, dan sien jy minus 6 min 3 min 4 gee vir jou met ander woorde dan minus 6 minus 3 is min 9 min 'Jammer julle, ek moes nou eers geweeg gecheck het. Sien julle hierso, dis hoekom sê ek jy moet fokus terwyl jy hierdie doen. Ek het die y verander na 'n 4 toe. So dan gaan ons nou sê minus 6 plus 1 min 3 min 4 gee vir jou hierdie min 12y. Dan 'n positiewe 1 minus 1 gee vir my, ons gaan dan natuurlik al jou getalle daar bymekaar, so dit is 1 plus 1 is 2, minus 2 gee vir jou 0, so hy kanselleer mekaar uit, so is gelyk aan 0. Nou gaan jy kry, ok, Ons kan 4 wegdeel, want ons vereenvoudig hom. So dit word y kwadraat min 3y is gelyk aan 0. Nou ons kan hom faktoriseer deur y gemeenskaplik uit te haal, dan y min 3 bly oor is gelyk aan 0. So y is gelyk aan 0 of y min 3 is gelyk aan 0. Jy gaan daai min 3 oorvat en dit word 'n positiewe 3. So nou vervang jy net jou y-waardes weer terug in een van die vergelykings en natuurlik die maklikste vergelyking gaan nou, want jy wil jou x-waarde, gaan jou vergelyking 3 wees. So vervang y gelyk aan 0 en y gelyk aan 3 in vergelyking 3 in. So, daar is jou vergelyking, so x is gelyk aan 1 minus, ons gaan nou eers vir y gelyk aan 0. 3 maal met 0 is gelyk gedeel deur, nou natuurlik 2, of x is gelyk aan 1 minus 3, maar ons het nou gesê, hy kan ook 3 wees, oor 2. So, 1 minus 3 maal met 0 is 0. So, 1 minus 0 is 0 oor 2, of x is gelyk aan 1 minus 3 maal met 3 is 9, so 1 minus 9 gee vir jou min 8, gedeel deur 2 gee vir jou min 4. So, met ander woorde, dit wil sê, as x gelyk is aan 'n half en y is dan gelyk aan 0, of x moet gelyk wees aan min 4 en dan moet y gelyk aan 3 wees.